Goeiemôre maats en ons is bietjie hier in die Kaap, nê. Nee, dit is wonderlik om so oor die internet met julle darm te kan gesels en ons gelees vanoggend uit Lukas 17. En dis nogals 'n moeilike gedeelte vir kinders want dit gaan oor die koninkryk, maar spesifiek die skielike koms van Yeshua. Nou maats, Yeshua is ons koning, maar hy's anders as aardse konings. As jy op aarde gelewe het in die tyd van die konings, dan sou jy sommer gesien het daar waar die kasteel is, daar waar die soldate is en daar waar die mooi klere is, daar is die koning. Maar Yeshua is die koning van die hemelse koninkryk. En ons sien in sy liefde en sy oorwinning oor die sonde en die dood dat hy die ware koning is. Maar die disippels het nie altyd verstaan nie en Yeshua het baie keer verduidelik hoe lyk sy koninkryk en dat sy koninkryk in ons is. Lukas 17 lees ons dan spesifiek oor hoe kom sy koninkryk. Nou maats, ons weet nadat Yeshua vir die Fariseërs en die Sadduseërs en almal daar by die tempel gesê het dat daar 'n groot oordeel oor Jerusalem kom, dat die disippels nie geweet het wanneer kom hierdie groot oordeel nie en dat Yeshua vir hulle verduidelik het hoe skielik sal dit kom. En hy gebruik twee voorbeelde uit die Ou Testament. Die ene is Noag en die ander een is Lot. Nou in albei gevalle was dit 'n baie groot oordeel. In Noag se geval weet ons almal het dood gegaan. Noag en sy en die agt van hulle, hy en sy vrou en die kinders en vrouens het in die ark ingegaan en Jahwe het die ark gesluit en daar het 'n geweldige oordeel oor die aarde gekom. Maar voor dit, hierdie mense net maar gelewe soos hulle gelewe het. Hulle het geëet en gedrink en getrou en tot op die dag wat Jahwe se oordeel gekom het. Dieselfde met Lot. Daar in Sodom en Gomorra. Die mense het maar hulle gang gegaan, baie gesondig totdat die engele van Jahwe gekom het en vir Lot uit die stad gevat het en hulle het gehardloop en gevlug. En die vuur het van die hemel gekom. En dan verduidelik Yeshua, dit is hoe die oordeel sal kom oor Jerusalem. Maar vir oggend wag ons weet ook nie wanneer kom Yeshua weer met die wolke, met sy wederkoms nie. En die woord sê vir ons moet altyd wakend bid. Ons weet nie wanneer hy kom nie. Ons sing nog al sy liedjie, gee my olie in my lamp, hou my brandend, brandend, brandend. Want dit is soos daardie 5 wyse maagde en 5 dwaase maagde wat moes gewaak het wanneer die bruidegom kom. En hulle het in die slaap geraak en die wat dwaas was het nie olie gehad nie. En daarom moet ons altyd vir Vader Jahwe bid, help ons om so te lewe dat wanneer U kom dat ons nie sal skrik nie. Ek weet baie keer is ons alleen in die kamer of mamma ry net gou-gou en sy sê ek is nou terug. En dan raak ons bietjie besig met verkeerde dinge en as hy dan skielik terugkom, dan skrik jy en dan is jy bang. Maar as jy skottel goed gewas het en jy die huis uitgevee, dan kan jy nie wag dat hy terugkom nie om vir haar te wys wat jy gedoen het. So is dit met die koninkryk van die hemele. As ons vrug dra en doen wat Jahwe wil hê ons moet doen, dan sien ons uit na sy koms. Maar as ons sonde doen en hom nie liefhet nie, dan is ons bang as hy gaan kom. Kom ons vra Vader Jahwe om te doen wat hy wil hê ons moet doen sodat ons kan uitsien na sy koms en gereed is. Kom ons sluit die oë. Vader Jahwe, baie baie dankie dat ons vanoggend weet Yeshua kom weer. Dankie dat ons daarna kan uitsien en ook vir U vra help ons dat ons so sal lewe dat ons altyd sal waak en bid gereed sal wees vir U koms. Baie baie dankie dat ons kan weet U gaan kom. Dankie dat ons die kinders mag wees. In Yeshua. Amen. Totsiens maats, tot volgende week. Onthou Lukas 17. Tata.